Gebruik 'n kleinerige pompie net om die water te pomp. Die water pomp bo in jou pyp in. Dit hardloop af teen die kante en dan het jy dieselfde bakkies met 'n, hier is ons nou weer net klippies in, maar jy kan ook 'n cocopeat tipe medium gebruik. Sit jou plantjie in en soos die water afloop in die binnekant van die geet, hou dit die worteltjies nat. En hierdie stelsel is iets wat jy self kan bou. Jy hoef nie dit te koop of te laat maak nie. Die meeste mense het gereedskap by hulle huis om hierdie ding self te kan maak en in stand hou. Is daar enige nadele aan so 'n stelsel? Ek dink die enigste nadeel waarskynlik is jy sal 'n oogie moet hou oor hom, want as jou pomp nie loop nie, gaan jou plantjies baie vinnig uitdroog.